Vanmôre sit ek nou hier op my piepklein stoepie van my klein wit huisie by my geliefkoeste plante. Hier is 'n malva. Dit was my pappa se malva en hier is die koorshout en wie's nog hier? Pappa se reënlelies. Malvas. Ek is lief vir 'n malva julle. Maar ek sit nou vanmôre hier op my klein ou stoepie en ons sal seker nou besoek word. Hier kom die eerste kat Muta so ligweg nader om te hoor wat sê ek nou weer als vandag. Ek wil vandag vir julle vertel. Dit was vreeslik droog hier. Is nou nog droog, maar ons het seker so 2 weke gelede so 'n onverwagse bui gehad. So 20 mm wat nou in die Karoo baie is. En so na 7-8 dae, dan begin jy so in die veld as jy jou oë so skreefies maak, dan begin jy die liggroen glanster sien. Dis soos al die ou klein blaartjies man vir man uitkom. En ek het nou al voorheen vir julle vertel van die granaatbos, ons Karoo goud, wat sommer blomme maak voor hy blare maak. Hoor hoe lekker draai die windpomp julle. Het nou 'n windjie opgekom. En vandat hierdie ou reentjies nou oor ons geval het, nou luister ek so op die radio, sê hulle hoe verskriklik reën dit in die noorde en almal sê, ag kan dit asseblief net ophou reën nie. Dan dink ek, haai julle maak nou groot sonde. Ons soek hom en ek glo ons sal hom kry. Maar hierdie laaste 2 weke het ek nou vir my opgekyk. Hier in die Karoo praat ons van, ek het nou vir my opgehang aan hierdie groen glanster. En dan soggens, voor die son opkom, dan stap ek so stadig af hier in die 2-spoorpaadjie. En die groen glanster staan soos 'n jubeling voor my op. Daar's nou nog nie so dat die skape nou al regtig kos het nie. Maar ek kan nie vir julle sê wat doen hierdie groen glanster aan my binnelandskap nie, aan my gees. Ek sien sommer klaar hoe vet is die skape. En hier in die Karoo, ons kom nou so 3, 4, 5 maande van 'n groot vaalheid. Nou hy het sy ander skoonheid, daarvan het ek julle ook al vertel. Maar ek kan nou vir julle sê vanmôre, niks kom by 'n groen glanster nie. En vanaand, as die son sy komberse begin oprol wat hy gaan nou lê, dan's hier nou sonsak taferele op hierdie teefontein. Dan gaan sit ek daar onder die groot boom. Ek gaan nog vir julle wys eendag hoe lyk daai boom. Dan loop sit ek daar en ek laat my oë so oor die groen glanster gly. En ek voel so klein in my dankbaarheid. En so diep bly. En dan weet ek, daar's hoeveel diere, van mure tot op toppies, tot die muishonde, tot die bakoorjakkalsies. Almal is bly, tot die skape. Hier is al ietsie waaraan hy kan knibbel. Daar wil ek eers praat van die wilde diere, wat so bitter swaar kry in die droogte nie. Die ou groot diere, soos die ou kudus en die springbokke, kry mense sommer gevoer nie. En nou kan ek net dink hoe opgewonde staan hulle soggens op. En sê, kyk hoe lyk ons paradys. Hier's kos. En soos my hart hier vanuit my klein wit huisie sing oor die glanster, weet ek die diere in die veld se harte sing saam oor hierdie dierbare nuwe groei. En hierdie groen glanster gee nou vir my moed om die wolke in die reën in groot dankbaarheid te begin aanroep en aanroep. En ek sien so uit na die dag wat die blou lig toetrek en die wolke hang laag en die kibbie so fyn op hierdie groen glanster
wat klaar hier is. En die invloed van hierdie groen glaaster op my binnelandskap het nie woorde nie. So waar jy kan, gaan verkyk jou aan 'n liggroen glaaster en weet jou binnelandskap sal terug antwoord met 'n loflied.